Wat is een van die eerste dinge wat 'n mens op Peter en later 'n kleuter leer doen? Ja, dit is natuurlik om fiets te ry. Fietsry is nie net vir Lance Armstrong en die ryers van die Tour de France beskore nie. O nee, basies kan elke Jan Rap en sy maat op 'n stadium in hulle lewe leer hoe om fiets te ry. Goeiemôre, goeiemiddag en goeienaand. Baie welkom by nog 'n episode van Kom Speel Saam. Ek is Marissa Smith en vandag gaan ons behoorlik die wiele laat rol. Net voordat ons gesels oor skole fietsry, wil ek graag net terugvoer gee ten opsigte van die sagtebal waaroor ons nou al die afgelope 3 weke gesels. Die laerskole se finale wedstryde vind komende donderdag, 30 September, te Crawford Park in Rietendale, Pretoria plaas. Hierdie is natuurlik die uitspele of die kampioen van kampioene te bepaal in die Tshwane omgewing. Die ander provinsies en ander stede se sagtebal se bepalings sal op ander tye gebeur, maar almal moet min of meer in hierdie tyd begin afsluit, aangesien die nasionale kampioenskappe hierdie jaar weer by Camp Discovery net in Limpopo gaan plaasvind. Nou by die laerskole heers daar groot opwinding. Omdat ons laas vertel het dat daar meer as een liga is, gaan ons slegs nou net op die A-spanne se ligas fokus en ek wil graag vir julle vertel dat dit sal Laerskool Valeria en Laerskool Tygerpoort se onder 10 A-spanne wees wat mekaar die stryd gaan aansê. By die onder 11s sal dit Laerskool Valeria en Laerskool Henop Spark se spanne wees. By die onder 12 is dit natuurlik die groot verrassing van die seisoen, Laerskool Dani Malan en Laerskool Tuine, wat 'n hele paar groot spanne met die kous vir die kop huis toe gestuur het, en dus sal hulle 2 uitspeel vir eerste en tweede plek, en dan natuurlik ons onder 13s is Laerskool Tygerpoort teen Laerskool Valeria. So Laerskool Valeria het 'n baie goeie sagtebal seisoen gehad, en ons sal dan nou sien wie op die ou end die kroon gaan dra. Baie sterk aan hierdie spanne. Die hoërskole se uitspele sal dan nou vroeg in die volgende kwartaal plaasvind, aangesien die skole hierdie Vrydag sluit. Nou, en dan 'n stukkie internasionale nuus. By die Xterra Wêreldkampioenskappe, dis vir 3 kamp, wat die afgelope naweek in Mulvino, Italië plaasgevind het Janay Smith van Afrikaans Hoër Meisieskool, sy is 15 jaar oud, 'n 13de plek vir Suid-Afrika ingepalm, en dit wil gedoen wees. Fietsry tel natuurlik as een van hierdie 3 dissiplines, en dit pas sommer lekker by vandag se onderwerp. Nou, fietsry as 'n word toenemend 'n groter skole sport in Suid-Afrika, en dit word aangebied deur organisasies so School Cycling South Africa, en hulle bevorder fietsry in skole. Hulle bevorder deelname van laerskole tot hoërskole vlak, insluitende bergfietsry en padfietsry. Dit bied sportontwikkeling vir leerders, bevorder gesondheid en gemeenskapsbetrokkenheid. Daar's natuurlik streng regulasies waar ek bietjie nou sal uitbrei, en die regulasies is absoluut daar in plek gestel vir die veiligheid van die ryers natuurlik, en ook natuurlik die omstanders, want ek weet nie wie van julle het al gesien, as 'n fiets val, kan dit baie maklike domino effek hê, en almal kan dan seer kry. So, as ons 'n bietjie verder gaan, en gaan gesels oor wat skole fietsry nou werklik behels, dan het ek gesien dat dit basies opgedeel in 3 dele. Mens kan amper sê dit is soos 'n 3-been-resies, sonder die een kan die ander ene nie. Dit begin natuurlik heel eers by die organisasie en bevordering van die sport, en soos ek reeds genoem het, School Cycling South Africa is op hierdie stadium die hoofliggaam wat in beheer is hiervan. So hulle werk nou weer saam met die skole en ander sportliggame om fietsry as 'n amptelike skolesport te vestig en te bevorder. So hulle fokus is absoluut op hierdie stadium, op die breë deelname en aanleer van die vaardighede, sodat hierdie sport op 'n veilige en positiewe manier beoefen kan word. Dan is daar die verskillende dissiplines van fietsry, want fietsry is nou nie net klim op die fiets en trap en ry en stit met jou maag dat jy nie omval nie. O nee. So hierdie dissiplines sluit dan nou in mountain biking
XCM, dis allerhande interessante afkortings wat ons vanaand gaan oorgesels, en dan padfietsry. En dan die derde been van hierdie hele proses is natuurlik die deelname, want sonder deelnemers kan skole fietsry glad nie plaasvind nie. So hulle neem deel in plaaslike ligas en dan nou provinsiale ligas en later dan nou ook op die ou ende die interskole kampioenskappe. Nou, wanneer jy besluit om fietsry as 'n sport aan te pak, veral op skolevlak, is daar een of twee goedjies wat jy kan verwag. Heel eerste is dat jy die regte tegniek moet hê en dat fiksheid 'n belangrike rol speel. Nou, ek weet nie wie van julle moes altyd 'n baie styl opdraande uittrap nie, maar fiksheid is baie belangrik en natuurlik soos in enige ander sport, hoe meer 'n mens oefen, hoe beter raak jou fiksheid en hoe makliker trap mens daardie opdraandes uit. En dan natuurlik die regte tegniek om dit te kan doen. Nie jou die Engels sal wees om jouself te pace, om jou nie self te vinnig te hard te druk en dan wanneer jy eventueel by die opdraande kom, dan het jy nie meer asem oor om te trap nie. Die ander natuurlik belangrike ding wat ook 'n groot rol speel wat jy moet verwag is die reëls en die regulasies. Daar is spesifieke regulasies nodig, juist ten opsigte van die veiligheid. So daar is sekere vereistes van die valhelm wat die ryer moet dra, maar ook minimum vereistes vir die fiets. Net soos enige ander voertuig moet die remme reg wees en jy moet ook sekere goeders in plek hê vir veiligheid tydens die kompetisies, sodat daar nie onnodige, natuurlik is daar altyd ongelukke, maar sodat mens onnodige goedjies kan voorkom. En dan die derde belangrike ding wat jy kan verwag, en ek dink dit is eintlik ongelooflik positief. Mense hoor baie kere mense sê, nou waar ontmoet jy mense of waar kom mens by iemand by mekaar waar jy deel kan wees van 'n klub of so ietsie, is die gemeenskapsbetrokkenheid van fietsry. Dit is werklik nie net vir die leerders nie, maar dit bied ook dan nou geleenthede vir gesinne en die hele groter gemeenskap om saam te trap en die sport te geniet. En soos ek reeds vroeër genoem het, 'n resie soos 94.7 of die Jacaranda Challenge, as ek nou net aan vinnig aan twee kan dink, is alom bekend en is duisende ryers wat jaarliks daaraan deelneem. En ons spesiale gas bietjie later in die program ry ook gereeld in daardie kompetisies. So dit is werklik waar 'n heerlike sosiale geleentheid ook om uit te sien wanneer jy 'n fietsryer is. Nou, net voordat ek 'n bietjie in diepte gaan en vir julle mooi verduidelik oor hoe die fietsry self werk, is dit altyd 'n belangrike ding om te weet wie mens kan kontak, sou jy betrokke raak. En weer eens, Schools Cycling South Africa is die liggaam in beheer. By hulle kan mens op hulle webtuiste al die inligting kry ten opsigte van die ligas, die reëls en met wie jy in verbinding kan kom in jou area of in jou provinsie. Die topbestuur is onder leiding van meneer Tobias Libbe en hy is by Seenshoor in Pretoria betrokke, maar ook is hulle webtuiste se adres www.schoolscyclingsa.co.za. Ek sal later dit ook op die skerm wys. So, nou, soos wat skole fietsry nou aan die gang gekom het die bergfietsafdeling eintlik die belangrike rol begin speel. En dit is eintlik die groot ene waarop duisende jong fietsryertjies nou fokus en waar hulle sport beoefen. Dit is 'n individuele sport, maar tog ook 'n spansport. En dit maak partykeer daardie stilskaam en teruggetrokke kindjie daar in die hoek, gee dit vir daardie kind ook die geleentheid om deel te neem, al is hulle nie noodwendig 'n groot spansportspeler of ryer in hierdie opsig nie. So daar is dan 'n verskeie bergfietsdissiplines en elkeen het verskillende eienskappe. So in die heel eerste plek kry ons die wat hulle noem die XCO, Cross Country Olympic. Dit is 'n toeskouervriendelike, rondegebaseerde dissipline, perfek vir skole fietsry. Die ryers ry verskillende rondes en met 'n spesifieke gevestigde roete. En hierdie dissipline fokus veral op hulle vaardighede en hulle krag. Nou die skole MTB, dit is nou die mountain biking. Dit is die grootste mededingende bergfietswedrenne waar skoliere deelneem. So dit word op 'n geslote veldrybaan gehou met tegniese kenmerke so sekere opdraandes, afdraandes.
daar's rotse, daar's boomwortels. So hierdie fokus werklik op uithou vermoë, fietshantering, taktiese wedrenne en hy word opgedeel in ouderdomskategorieë gebaseer op die skole se grade of dan die kind se ouderdom. Dan kry ons die XCM en hy is net so gewild. Dit is die cross country marathon. Nou hulle gaan oor langer afstande. Die ryers se uithou vermoë word getoets. Hulle is op verskillende terreine met sirkelroetes. Hierdie XCM wedrenne is perfek vir ryers wat dis opwindend vir hulle, dis uitdagend en hulle toets nogal bietjie hulle krag en hulle perke vir langer ente. Onder hierdie XCM is daar dan ook 3 ander afdelings waar hulle praat van die grys ene, soos fisies die grys pad wat hulle ry op die grond, die enduro en dan die afdraande wedrenne. Nou afdraandes is mos alom bekend dat dit bietjie meer uitdagend en bietjie meer moeiliker is as opdraandes. Nou die skole MTB, en dit is nou ongelukkig nou maar die afkorting in Engels, sy gewildheid het nou behoorlik ontplof die laaste paar jaar, en hierdie reeks bestaan uit 5 geleenthede dwars deur die jaar. Elke provinsie allokeer plekke wat volgens die School Cycling SA se standaarde bepaal is, so hierdie bane moet aan die vereistes voldoen, en dan vind daar 5 keer deur die jaar verskillende wedrenne plaas, en dit bou dan op. So die kinders akkumuleer punte, en dit bou dan nou op, sodat daar op die ou end in die laerskole en ook in die hoërskole kategorie nasionale kampioenskappe gehou word, en dan so word die beste skole dan bepaal. Wat hulle ook doen is, hulle kyk na die algehele puntestand van die skool as sulks, en dan maar Hoërskool Pietersburg of Hoërskool Merensky of watter skool ook al, en dan kyk hulle ook na individuele spanne se punte, met ander woorde dogterspanne se punte teenoor seunspanne se punte. So die kompetisie het dan 'n verskillende kategorieë waarin dit ook plaasvind. Nou hierdie jaar, die vakansie is om die draai, so die skool sluit na die 3 Oktober, so die hoërskole se interskole kampioenskappe, met ander woorde hulle SA's, vind die 4 en 5 Oktober by Michael House in KwaZulu-Natal plaas, en die laerskole gaan dan die volgende naweek, die 11de en 12de Oktober, gaan hulle na Hoërskool Merensky, dit is in Tzaneen, en hulle gaan dan daarso deelneem in die interskole wedrenne. So daardie kinders, weet ek, is al baie opgewonde, want die spanne wat deurgaan is reeds bekend gemaak. Nou as gevolg van hierdie groeiende gewildheid van die skole MTB, het daar ook 'n behoefte ontstaan om die XCM dissipline te bekend te stel, en dit is nou die ene waar hulle 'n bietjie langer en verder ry, so ek gaan dit vir julle ook vinnig uiteensit. Dit is 'n absolute unieke taal wat hierdie fietsryers praat, snaakse name, so ek hoop julle hou by. Nou die eerste kategorie wat mens kry, is die ouetjies wat 10 km ry, en mens sal nou dink, ag dis nie ver nie, maar dit is kinders van 7 en 8 jaar oud. Hulle word die sapnippers genoem, en die afstand is 10 kilos wat hulle moet ry. Dis 'n prettige rit. Dit is vorm glad nie deel van die amptelike kampioenskappe nie, want hierdie kinders se ouers moet saamry. Hulle mag nie hierdie 10 kilos ry sonder dat daar nie ten minste een van hulle ouers teenwoordig is nie, want natuurlik kort hulle steeds leiding, en sou hulle val of 'n papwiel kry, dan kort hulle 'n volwassene of 'n groot mens om hulle te help. So hierso word volwassenes in die groepe toegelaat. Maar die oomblik wanneer hulle nou die nipper stadium bereik, die nippers is 9 tot 10 jaar oud, en dan die sproks, hulle is 11 tot 12 jaar oud. Nou hulle ry 20 km op 'n slag. Die sub-juniors, 13 en 14-jariges, hulle ry ook 20 km op 'n slag, en dan nou in hierdie groep mag daar nou nie meer volwassenes betrokke wees nie, wat saamry nie. Hulle kan dan natuurlik langs die pad ondersteun en skreeu en die piesangs daar hê en die water daar hê vir na die tyd, maar hulle mag glad nou nie tydens die rit help nie. En tot en met top 30 ryers word in hierdie kategorie
se punte word in ag geneem. Amper soos landloop. So die eerste 30 punte word dan nou in 'n database ingevoer vir later wanneer die interskole kampioenskappe se bepalinge moet uitgebring word. Dan ry die spoorlietjie nog verder. Ons kry dan die volgende kategorie en dit is die jeugkategorie en die junior kategorie. Hulle is tussen die ouderdom van 15 tot 18 jaar oud. Die jeugkategorie is 15 en 16-jariges en dan die junior kategorie is 17 en 8-jariges. Net soos met die vorige groep word daar sekere punte toegeken en in hierdie twee kategorieë kry die eerste 40 ryers kry punte vir hulle skool of vir hulle klub vir wie hulle ry, wat dan nou bymekaar getel word en in berekening gebring word vir aan die einde van die seisoen. So die skole reeks telbord is dan nou 'n aanlyn hulpmiddel vir die ryers om heeltyd hulle vordering dop te hou en hulle prestasies dan nou te vergelyk deur die loop van die reeks, omdat al die wedrenne se punte bymekaar getel word. So sê nou maar jy het 'n afdag en jy het ongelukkig een slegte wedren, kan jy dit darm nog opmaak met jou ander 4 wedrenne. So dit is nogal lekker. Ek dink dit is 'n maak die speelveld heeltyd oop en gelyk vir die ouens om werklik waar hulle staan te kan wys. Nou, sommer net 'n klein verdere aanmoediging vir die skole om deel te neem en om genoeg deelnemers in te skryf, is daar is prysgeld te wen op hierdie stadium vir die verskillende skole. So die hoërskool wat algeheel wen, staan 'n kans om R5,000 te wen. Dit is dalk nie baie nie, maar R5,000 is 'n hele paar nuwe bande wat pap geword het deur die seisoen. En dan kan die top seunspan, die top meisiespan van die hoërskool ook elkeen 'n bedragie wen. En die laerskole as 'n geheel kan ook dan nou 'n ekstra bedrag wen van ongeveer R5,000 as my inligting heeltemal reg is. Nou, die Fort Trail Seeker reeks is ook 'n reeks wat vir ons baie inligting gee rakende die stand van sake van die skole se reeks, en hulle kan mens gaan besoek by www.trailseeker.co.za en daarso is die telborde van die XCM kompetisie, nie die MTB nie, die XCM kompetisie se stand van sake. En ek het vinnig vir ons 'n paar goedjies gaan loer. Nou hierdie jaar het daar ongeveer 85 hoërskole ingeskryf vir hierdie XCM kategorie, en toe ek hierdie inligting gekry het, dit was ongeveer verlede week Woensdag, basies dan nou hier by die 20ste September, nee ek is jammer, hier by die 25ste September, toe was die skole in hulle algehele eerste top 10 skole in Gauteng, was Kempton Park Hoërskool in die eerste plek, Hoërskool Waterkloof in die tweede plek, Afrikaans Hoërseunskool in die derde plek, Hoërskool Garsfontein in die vierde plek, in die vyfde plek Afrikaans Hoërmeisieskool, in die sesde plek Hoërskool Wagpos van Brits, in die sewende plek die Hoërskool Menlo Park, die 8de plek Hoërskool Florida, die 9de plek Hoërskool Monument en in die 10de plek Midstream College. Maar, soos ek sê, omdat daar dan 'n verskillende kategorieë is, as ons net na die seuns in die XCM kompetisie kyk, van die hoërskole, dan is Afrikaans Hoërseunskool in die eerste plek, Hoërskool Kempton Park in die tweede plek en Hoërskool Waterkloof in die derde plek. In die dogterse aparte kompetisie loop Meisies Hoër van Pretoria dan nou voor Kempton Park in die tweede plek en Hoërskool Waterkloof in die derde plek. Nou die laerskole se telbord, daarso het ons nou die nippers en die sproks en die sub-junior groepe, maar hier moet 'n mens 'n klein bietjie kop hou, want die sub-juniors word nou in 2 verdeel. As jy 14 jaar oud is en jy is al reeds in die hoërskool, dan gaan jou punte vir jou laerskool waar jy gery het tel. Die oomblik as jy 15 word, dan gaan jou punte op na jou hoërskool toe. So die mense wat dit uitgewerk het, hulle moet maar kop hou. Ek bly dis nie ek nie, maar glo vir my, hulle doen en hulle is baie ernstig oor hulle punte. So as ons gou kyk na die laerskole se stand van sake, dan in die algehele eerste plek, weer eens met hierdie XCM kompetisie, is dit Laerskool Monument Park van Pretoria in die eerste plek, Laerskool Constantia Park in die tweede plek
en Laerskool Wonderboom in die 3de plek. 'n Klein laerskool soos Laerskool Pretoria Oos is in die 8ste plek in hierdie spesifieke kompetisie, aangesien dit die algehele puntestand is. Maar die skole van die laerskole se seuns en dogterspanne word ook opgedeel. En ek weet byvoorbeeld 'n klein skool soos Laerskool Pretoria Oos lê dan nou op die oomblik 3de net met die dogtertjies. So verdere inligting wat ons ook gekry het is Cycle Lab. Cycle Lab het dan nou ook verlede week Woensdag uitslae bekend gemaak van die MTB deel van die bergfiets kompetisie. So dis nou nie dieselfde as die Trail Seekers se XCM nie. Die MTB ouens is nou weer hulle is nou weer 'n paar ander wedrenne en daarso het hulle toe nou die top 10 skole in Gauteng bekend gemaak wat dan nou die seuns en dogters insluit en ook net soos met die Trail Seeker 5 wedrenne wat se punte in ag geneem word en hier het Afrikaans oor Meisieskool al die ander skole uitgestof die eerste keer sedert hulle deelneem in bergfietsry. So Afrikaans oor Meisieskool Pretoria lê toe nou eerste met 'n volle 16.000, amper kan ek nie getal lees nie, ekskuus. 16.460 punte. Waterkloof met 15.433 punte en dan Afrikaans oor Seunskool met 12.867 punte. Die Hoërskool Menlo Park ook van Pretoria 12.750 punte en Hoërskool Garsfontein 8.462 punte. So dit is baie duidelik. Net omdat jy in die stad bly beteken dit nie jy kan nie fietsry soos wat ons op die plaas altyd gedoen het nie. Uit hierdie inligting kan ons soms sien dat fietsry in skole werklik waar besig is om te groei en dit is baie opwindend. Die kinders geniet dit verskriklik. Is lankal nie meer net 'n manier om van punt A na punt B toe te kom nie. Nou, die heel eerste keer vir in ons program se geskiedenis het ons 'n onderhoud gevoer met iemand en dit is meneer Jaco de Beer. Hy is Laerskool Pretoria Oos se fietsry organiseerder en kom ons hoor 'n bietjie wat het hy te sê van laerskool fietsry. Goeiemiddag Jaco, jy is Laerskool Pretoria Oos se fietsry organiseerder en ons is bly dat jy so 'n paar minuutjies het om met ons te gesels. Heel eers wil ek sommer met die deur in die huis val. Van wanneer af is fietsry 'n amptelike sport hier by Laerskool Pretoria Oos? So ons is nogals redelik nuut in die ding in. Ons het laas jaar begin met die fietsry, so hierdie is nou ons 2de jaar en ons het die afgelope 2 jaar nogals goeie resultate bereik met die hoeveelheid kindertjies wat ons maar het. As jy dan so vinnig dink, soos byvoorbeeld hoe was julle resultate? So ons is laas jaar, wel beide van hierdie jare gaan ons finale toe. Laas jaar was ons by die finale gewees en ons skool het 'n algehele 3de plek toe, ons dogtergroep het 'n algehele 3de plek toe daar losgeslaan en hierdie jaar sinne is nog op pad, so is oor so 'n week of 2 aan ons die finale by Tsenine. Goed, en dan jy uit ervaring weet ek ook as sportorganiseerder is daar maar altyd 'n paar uitdagings. Wat dink jy is die grootste uitdaging vir jou as fietsry organiseerder? Ag, ek dink ons almal se probleme altyd is maar logistieke doeleindes wat die venues baie keer ver uit mekaar uit is. Die program is baie keer ook maar uitdagend om te sê wat jy daar's ma's of ouers wat 2 kinders het wat fietsry en dan ry die een uit die oggend vroeg en die ander een weer later in die middag. Ek dink dis ook nog 'n uitdaging maar meer vir die ouers se kant af. My uitdaging as organiseerder is baie keer om die kinders gecommitted te hou reg deur die jaar om dalk nie bietjie af te water soos dat die seisoen verder aangaan nie, dalk iets anders te voor fietsry wil stel. Goed wat botsing wat dit doen by ons klein ou skooltjie wat die kinders meeste van die kere alles wil doen. En dan kom hulle en dan sal fietsry maar die een wees van die wat in die kortste loodjie altyd getrek het. En maar nou kom ons kyk na die keersy. Wat sou jy dan nou sê is jou die lekkerste? Hoekom doen jy dit? Hoekom is jy die organiseerder? Wat is jou die lekkerste aspek van die fietsry en dan ook jy wat self fietsry? Ag, ek het fietsry eintlik op 'n jonger ouderdom met mense altyd maar fiets gery in die straat om die blok en al daai goeters. En dit was nou maar meer vir die pret en die social gedeelte wat jy saam met jou chommies mag ry het en al sulke goeters. En ek dink toe soos mense ouer geword het, het eintlik niks het verander nie. Jy doen dit nog steeds saam met vriende, jy geniet dit altyd die gesame sein of na 'n plek toe te ry, 'n koffietjie te saam met jou vriende te drink. Maar 'n ander deel is dalk 'n baie meer persoonlike deel waar jy
alleen is op jou fiets baie keer waar jy net jy is. So as jy teen daai opdraandes uittrap en goeters, is dit jy en jy beklei baie keer teen jouself om te sê, weet jy, kom ons gaan maar net aan, ja, byt vas, jy is amper bo en ek dink mense kan dit eintlik deurtrek na jou eie persoonlike lewe toe ook, wat mense ook opdraandes en afdraandes in jou eie lewe kry, en dis wat fietsry eintlik nou maar vir my ook eintlik gee. Baie dankie vir daardie antwoord. Hoorie Jaco, nou as 'n maatjie nou hierso in die laerskool wil begin fietsry, watse fiets sal jy vir die ouers aanbeveel om te kry? Ja, as mense so by daai events is, dan is die ouens met die top of the range fietsse wat daar uitgestal word en sulke goeders. My persoonlike opinie oor dit is ek sou eerder 'n tweedehandse fiets kry. Eerstens om te kyk of jy kan die liefde vir die saak daarvan hê. En dan van daar af uitbrei en kyk, en as hy hou van die fiets, dan kan mens al hoe duurder en bietjie meer gaan, bietjie beter specs fietsse en sulke goeders probeer koop, en dan voel mense ook nou half, as daar 'n krappie of 'n merkie of iets ekstra bykom, dan voel mense al so skuldig om te sê, dit was nou 'n nuwe fiets nie, nou het hy 'n krappie op. So dis hoekom ek eerder 'n tweedehandse fiets sal aanskaf. So die ouers moenie by Makro 'n rally fiets gaan koop nie. Nee, asseblief nie, moet nooit daai gedeelte doen nie. Wat ek graag sou aanraai, dat dit nog steeds 'n goeie tweedehandse fiets is met goeie komponente op die fiets. Sal ek eerder aanbeveel, nie 'n noodwendige magte fiets nie. Hoorie Jaco, en dan net hierso om jou af te sluit, ons weet ons hoor op 'n persoonlike noot het jy al 'n liefdadigheid fiets gery, wil jy vir ons bietjie daarvan vertel? Ag, ek het toe ek net by Pretoria Oos begin het ek was daar 'n dogter gewees in die skool, wat een of ander siekte wat sy nou aangelei het, en ek het besluit ek wil graag vir haar fondse insamel en vir haar geld insamel om te help, om nie noodwendig teen die siekte te beklei nie, maar om finansiëel hulle by te staan. So dit het ek vir so 4 of 5 jaar lank vir hulle gedoen. Ek het onlangs, wat laas jaar was, het ek vir Border Collies Rescue het ek vir hulle ook fiets gery. Dit was maar net iets wat ek wou graag gedoen het, wat op my hart was, wat ek net wou gedoen het, en dit was my lekker gewees om baie keer vir iemand te ry, want dan weet jy, daar so 'n bietjie van 'n swaard wat oor jou kop gehang word, as jy net sommer wil opgee. Hoorie Jaco, baie dankie dat jy so lekker met ons gesels het. Sterkte vir die res van die fietsryseisoen, en ons kyk uit vir Laerskool Pretoria Oos. Groot plesier. En dan om mee af te sluit. Soos dit nou al die gebruik is, vertel ek julle graag van 'n vreemde sportsoort. En vandag is dit allervreemdste klerestruik. Ja, hoor nou baie mooi. Daar is mense wat dink dit is 'n sport om jou klere te stryk. Nou, ek het regtig kliphard gelag toe ek van hierdie lees. So, hoor 'n bietjie hier. Daar is mense wat op vreemde plekke klere stryk. Hulle noem dit in Engels extreme ironing. Hulle neem hulle strykplanke en strykeisters na vreemde plekke en kry daar iemand om hulle af te neem terwyl hulle staan en klere stryk. Van hierdie plekke waar mense al gestryk het, was onder water. Weet nie hoe hulle dit gedoen met die elektrisiteit nie, eintlik wil ek nie weet nie. Binne in 'n waterval, weer eens die water en elektrisiteit ding, terwyl hulle besig was om rots te klim, bo op 'n koei, of selfs vasgemaak bo op die dak van 'n huurmotor in New York. Hierdie sportsoort is in 1997 deur ene Phil Shaw uitgedink. Hopelik hoef ek nooit so te stryk nie. Nou ja, en met dit het die vletjie geblaas vir hierdie episode. Ons sien mekaar volgende keer om weer saam te speel en te kyk na 'n lekker, nuwe, interessante sport. Totsiens.